Yes, amen. Wie kan sy wiskunde meet? Wie kan sy formules verstaan? Wie kan navors hoe hy bestaan? Hy het 'n erfenis vir elke geslag weggesteek om te ontdek. Hy het edelstene en bene, verberg in rotse en berge. Wie kan sy majesteit ooit begryp? Wie hou die son presies op sy pad? Wie gee die nacht sy vleuel swart? Wie gee klanke melodie en aan stemme harmonie? Wie laat die lied 'n mens se hart gebied? Ken jy my God? Hy spreek dit staan. Hy hou die hemel in een hand. Ken jy my God? Hy is nie net koning nie, hy ken jou hart. Halleluja. Wie maak die see se golwe? Prys die Here. Wie hou die ritme in stand? Wie pak die wolke op mekaar en gooi weer ligstrale af? Wie hou die wind vas en maak dit dan weer los? Wie hou die sterre vir millennia en al bane? Wie roep die môre dag vir dag uit die nag? Hy was voor tyd, hy bly na tyd, hy skiet nie tekort nie, hy is nie oorbodig. Goeienaand Ruben. Hy ken jou naam, hy sien jou raak, hy hoor jou stem, hy voel jou smaak, hy breek die nag, hy is jou kraag. Amen. As jy hom ken, sal vrees moet wyk. Yes. As jy hom ken, staan op weer op. As jy hom ken, leer jy hom glo. As jy hom ken, weet jy, hy dra jou. Hy roep die dag, hy tel die sterre. En ken jou naam, hy's nie net daarbo nie, hy's koning van jou hart. Hy ken jou reg. Hy is die koning van jou hart. Gryp hom aan, hy wag vir jou. Amen. Broer en suster Harmse. Voel hoe die lig binne opkom. Laat die energie weer wakker word. Maak jou hart oop. Laat het skyn. Daar's 'n vuur
Elke vrees begin nou wegraak. Elke twyfel raak al klein. As die lig deur donker breek, weet ek ons tyd is hier om te skyn. Stap vir stap, ons beweeg vorentoe. Hand in hand deur elke see. Hou vas aan hierdie oomblik. Ons gaan nie terugval. Broer en suster Pieter, Maak jou hart oop. Laat die lig deur jou vloei. Ons sal nie val nie. Ons sal sterker gloei. Lig jou hande hoog. Laat die hemel ons hoor. Ons styg alhoor. Ons breek deur elke muur. Maak jou hart oop. goeie naam broer Leon. En ons begin weer van voor. Voel die ritme in jou hart. Voel die lewe deur jou gaan. Elke droom wat stil gelê. Ja, julle is ook ons hartsmense. Ons beweeg saam, soos 'n vlam teen die wind. En al was die pad soms donker, is daar lig wat ons weer vind. Asem in, laat alles los nou. Laat die musiek jou lei. Suster Isabella, goeie naam. Soms anker, hierdie nag maak ons vry. Maak jou hart oop, laat die lig deur jou vloei. Ons sal nie val nie, Never. sterker gloei. Lig Yes, Lord. laat die hemel ons hoor. Ons styg alhoor, ons breek deur elke muur. Maak jou hart oop, die vuur is ons is vry vanaand. En ons begin weer van voor. Kan jy hoor hoe roep die wêreld? Kan jy voel ons is nie klaar? Elke hartslag word 'n anthem. Elke traan word lig verklaar. Ons is hier, ons neem dit oor. Geen donker hou ons neer. Tot die nag ons naam onthou. Sal ons weer en weer probeer. Maak jou hart oop. Laat die lig deur jou vloei. Ons sal nie val nie. Ons sal sterker gloei. Lig jou hande hoog. Laat die hemel ons hoor. Ons styg alhoor. Ons breek deur elke muur. Maak jou hart oop. Laat die wêreld dit sien. Ons is vry vanaand. Ons is gemaak om te skyn. Amen. Hou die lig vas, moet die loslaat nie. Ons styg vir ewig vry, totdat ons weer ontmoet. Hou die lig naby, maak jou hart oop en laat dit skyn. Amen. Prys die Here. Ek, Petrus, die een wat gesê het ek sal hom nooit verlaat nie, het hom tog verloon. 3 keer. Goeie naam, Suster Amy. Die deure was daardie nag gesluit.
venster styf toe, want ons vrees. Ek het in die donker gelê en luister na elke klank, elke dove kraak. Half rou en half vol angs vir wat die môre bring. So hulle kom met eysterhande om ons almal vas te kluister. Net voor die son oor mure breek, het iets my laat ontwaak. 'n slag teen klip, 'n sagte roep by die poort daar in die straat. Oh, halleluja. Ek kyk met bang verwagting vir soldate in die lig, maar dis Maria wat alleen daar staan, met trane wat oor haar gesig stroom. Sy sê, hulle het hom weggeneem, en niemand weet waarheen. Die klip is weg, die graf is leeg, hy het die dood oorwin. Halleluja. Iets het verander daai nag, wat ek nie heeltemal verstaan. Goeienaand, Suster Jolanda. Ons hart loop deur die oggendstilte, Geniet dit saam met ons. my hart so swaar. Johannes vlug voor my vorentoe, en ek net daar vol gebroke vraag. Ons sien die klip, die graf wat oop staan, net soos sy gesê het. Die linne lê soos 'n leer tot, maar waar hy is, weet niemand. Hy glo daar's meer as wat ons sien, maar ek kon nie glo nie, nog nie. Terug in daardie stil kamer, het skuld my weer gevind. Prys die Here. Woord wat ek beloof het my so skadies gebind. Toe die keuse voor my staan, het ek gesê, ek ken hom nie. Hy leef werklik en niks sal nooit weer dieselfde wees nie. Die lug vol met iets heiligs, soos 'n geur wat nie verdwyn. Lig breek deur elke donker hoek, en alles word skoon en rein. Hy staan daar reg voor my, met arms wyd oop. Ek val op my knieën neer, en hy deur sy genade vrygekoop. Oh yes. Tel my op en kyk na my, Prys die Here. in sy oor sien ek dit. 'n liefde wat brand so sonlig, en elke stukkie skuld vergewe. Hy lewe, hy lewe, hy lewe en ek is vry. Die hemelse deure staan oop vir my. Hy lewe, Hy lewe. sy genade dra my skuld, en alles wat ek was, word vergewe in sy naam. Oh, hy lewe, die dood kon hom nie vashou nie, die graf is leeg. Goeienaand, broer Boetie. Hy leef nou ook in my. Ek ook. Sien uit, ek sien uit. Jesus lewe. Hy lewe, halleluja. Hy lewe. Amen. Dis hoekom ons saamkom vanaand. Dis hoekom ons die Here loof en prys, want hy lewe, halleluja. Amen. Hy lewe tot in ewigheid, halleluja. Prys sy naam. Ons kom in daardie wonderlike naam teen elke vyyandsmag. Amen. Halleluja. Daar staan 'n reus in die vallei, met 'n stem vol spot en 'n volk vol vrees. Maar God kyk nie soos mense kyk nie.
Hy sien 'n seun met geloof in sy hart. Goliat staan groot en donker, met sy wapen in sy hand. Elke dag roep hy oor die dal. En vrees lê oor die land. Israel staan stil en bewe. Niemand wil vooruit, maar daar kom Dawid uit die veld, Met 'n lied nog in sy mond. hy kom nie met 'n swaard nie, hy kom nie met 'n spies, hy kom in die naam van die Here en geloof brand in sy bors. Ek kom in die naam Naam van die Here. geen weerstand te groot. Goeie naam, broer Reinier. Kom in die naam Van Halleluja. met 'n klip en geloof, breek God die vrees binne-in. Sal sê jy is nog te jonk, jy kan nie teen hom staan. Maar Dawid onthou die leeu en beer, wat God reeds laat vergaan. Halleluja. Hy sê dieselfde Heer, Wat my toe bewaar het, sal vandag goed met my wees. want hy los my nooit alleen. Nie deur krag nie, nie deur trots nie, Nie deur mense groot vertoon, maar deur God se hand alleen. word die reus neergegooi. Kom in Die naam van die Heer, geen weerstand te groot, as God voor my beweeg. ek kom in Die naam van die van met 'n klip en geloof, breek gooi vrees binne-in. Dawid hardloop na die geveg, nie terug in vrees of skaam. Hy weet die stryd behoort aan God, hy roep die Here se naam. Hemelklip vlieg deur die stilte, en die vallei jou asem in, want wanneer God vir jou veg, sal die reus nie oorwin. Amen. Here gee my Dawid geloof, as my reëse voor my staan. Asseblief, Here. Hemeloor, en die vervrees plek maak, As die wêreld sê ek's te klein, as die vyand hard kom praat, sal ek staan in die belofte. want die naam sal nooit vergaan. Nooit. God gaan voor, hy hou jou vas. Moenie vrees, sy naam bly mag. Ek kom in die naam van die Heer, geen weerstand te groot, as God voor my beweeg. ek kom in Die naam oorwin, met 'n klip en geloof, breek God die vrees binne-in. ek kom in die naam, Ek sal nie terugdraai, die stryd behoort aan God. hy maak sy kinders vry. Yes, dankie Here. In die veld, reus in die dal, Maar God was groter, Yes, Lord. as vrees en mag. Oh, prys die Here. Dawid het geglo God het oorwin, en nie verlei. het weer hoop gesin.
Julle gaan nie vra, wie is julle Goliat in julle lewe, né? En ek wil vir julle iets sê, as daai Goliat in jou lewe staan, hi, Suster Lise, Suster Nadine, my skarrebo, ek wil julle net iets sê vanaand. As jou geloof soos 'n klip is hard, breek nie sommer nie. As jou geloof so vas staan in die Here, doen hy groot wonders in my en in jou lewe. Halleluja. Prys die Here. Vanmôre weet ek, met al die vyande in die lig wat my wou weerstaan het vanmôre, het die salwing my deurgedra vanmôre. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Prys sy naam. Halleluja. Maak my vandag rustig in my hart. Asseblief, Here. Maak my teerstanders asseblief verward. Dankie, Vader, dat U vir my voorsien. Ver bo wat ek verwag of mag verdien. Here, gee my wysheid, Asseblief, Here. sodat ek mag verstaan. Oh, yes. Wat in hierdie bose wêreld om my aangaan, dankie dat ek voor U mag neerbuig en van U liefde elke dag mag getuig. Halleluja. Here, dankie dat ek op U alleen mag vertrou. Dat ek my geloof in U liefde mag behou. Jesus, dankie vir U bloed. Oh, dankie, Here. Vir my gestort, vir die vergifnis en beskerming, wat my omgord. Hier trek U 'n laar van engele om ons saam. Dankie daarvoor, Here. Aanvallers van die bose, hulle sal beskaam. Dankie vir U genade, ook vir my. Waardeur ons oorwinning oor die bose mag verkry. Here, open ons geestelike oë, sodat ons kan sien hoe U in 'n groot liefde vir ons voorsien. Here, ons wil U loof vandag besing. Ons wil vir U al die lof en die eer ook bring. Halleluja. Amen. Amen.
Ons glo dat die Here my skoondogter sal oprig uit die siekbed uit die hospitaal uit. Die vyand kom om te slag, verwoes en te moor. Maar ons Here het gekom om ons lewe te gee en dit in oorvloed. Halleluja, prys die Here. Amen. Broer Leon, dis die waarheid. Prys sy naam. Ons verwelkom die WhatsApp kykers, luisteraars, die Facebook kykers in die mooi naam van Jesus Christus. En dis so wonderlik dat ek nou met hierdie lied gaan begin. Hierdie lied maak dat ons, nee, ek wil niks sê nie. Luister na die lied en elkeen wat 'n probleem het in hulle lewe, maak nie saak wat dit is nie. Geloof. Amen. Here, laat my weer glo. Yes, asseblief Here. Laat my glo Soos 'n kind. in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Yes, asseblief Here. Here, laat ek weet ek mag vra. As ek nodig het dat U my dra. Here, dankie dat U wil vir my altyd net die beste is vir my. Here, laat my weer glo. Laat my glo Soos 'n kind. in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Halleluja. Here, U alleen ken die pad na daardie goue strate stad. Here, vat vandag my hand, Asseblief Here. lei my na U beloofde land. Here, laat my weer glo. Laat My glo soos 'n kind. in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Al kan ek nie sien wat U sien. Here, laat ek U alleen dien. Al sal ek dit nooit kan verdien. Laat ek altyd die genade sien. Here, laat my weer glo. Laat my glo Soos 'n kind. in die genade Van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Soos 'n kind in die oë. Met genade Van bo. Amen. Amen. Here, laat ons weer glo soos kinders, Here. Ons moet soos kinders word, Here, sodat ons kan glo soos 'n kind, net kan beweeg soos 'n kind, onskuldig kan wees soos 'n kind, Here. En dankie dat ons weer eens kan saamkom om U woord, U lof te kan besing, want eerstens leef U onder die lofsang van U kinders, Here. Here, dis vir U wat ons aanbid.
Die een wat lewe gee, die een wat rigting in ons lewe gee, en die een wat omgee. Dankie daarvoor, Here. Seën hierdie samesyn vanaand, bid ek in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen en amen. Prys die Here, halleluja. Opgewonde broer, Boetie, opgewonde. Nou ek wil oor iets baie diep praat. Ek wil praat oor die woord salig. Die Griekse woord vir salig is makarios, wat beteken is 'n diep innerlike vreugde. Iemand wat geseënd, gelukkig, bevoorreg is, ongeag wat. Sien julle hoe wonderlik is dit om te weet wat die Griekse woord beteken? Dit is so ryk. So ryk. Ons sien een woord, maar daar is so diepte in die woord salig. Nou Jesus kom in Matteus 5 en hy sê, en toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim, en nadat hy gaan sit het sy disippels na hom gekom. Hy het nie 'n mic gehad om mee te praat nie. Hy het 'n bietjie hoër gaan sit sodat die klank afdraande kan beweeg, sodat die mense kon hoor wanneer hy praat. En wat vir my so fenomenaal is dat toe hy die skare sien en hy gaan sit, toe kom die disippels nader. Hoekom sou die disippels nader gekom het? Want hulle het geweet uit die woorde van die ewige lewe. Hy sê dan vir Petrus hulle, toe die mense loop, toe sê, wil julle nie ook saam met hulle loop nie? Toe sê Petrus vir hom, maar u het dan die woorde van die ewige lewe. Dis waar hulle wou wees. En toe hy gaan sit, toe weet hulle gaan weer iets leer. Soos broer Boetie sê, ons gaan weer iets leer vanaand. Ons sien uit. Suster Johanna sê dit ook al baie kere, dan sê sy, ons gaan weer iets leer. En ons wil altyd iets leer wanneer ons die woord van God oopmaak. En hy het sy mond geopen en hulle geleer. Hoor mooi, hy het hulle geleer. En hy het gesê, hoor mooi, salig is die wat arm van gees is. Dit maak nie saak in wat se toestand jy is nie. Hoor mooi vandaan. Dit maak nie saak in wat se toestand jy is nie. Dan moet 'n innerlike vreugde wees. Geseënd is jy, gelukkig is jy, bevoorreg is jy, wat arm van gees is. So die toestand waarin jy verkeer, maak nie dat jy nie geseënd is nie. Die toestand waarin jy verkeer, maak nie dat jy jou geluk verloor nie. Dit maak nie saak nie, jy bly bevoorreg. Jy het 'n innerlike vreugde wat skrik vir niks. Die Goliat wil jou verslaan, maar jy het 'n innerlike vreugde. Jy's geseënd, jy's gelukkig, jy's bevoorreg, ongeag of jy arm van gees is. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. So jy hoef nie slim te wees nie. Jy hoef nie alles te weet nie. Al wat jy moet doen is die Here te vertrou. Nou arm van gees, baie mense breek dit al so op, maar arm van gees is iemand wat nie baie slim is nie. Dit is nie iemand wat weet om op hulle eie voete te staan nie. Hulle maak staat op die Here en die Here alleen. Hulle is nie so bevoorreg soos party mense wat geleerd is nie. Hoor mooi. Maar aan sulkes
behoort die koninkryk van die hemele. Is dit nie verstommend om te kan weet, as jy arm van gees is, hoef jy nie eers iets te doen nie. Die Here sê, geseënd, gelukkig, bevoorreg is jy, want die hemel behoort aan jou. Ongeag, is dit nie mooi nie? Is dit nie genade nie? Dis die Here wie ek en jy dien. Amen. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Weereens, al huil jy, al is jy in watse toestand, al ongeag watse toestand, sê hierso, geseënd is jy wat treur, gelukkig is jy wat treur, bevoorreg is jy wat treur, want hulle sal vertroos word. Ongeag wat, ongeag die hartseer, ongeag die trane wat jy stort, sê die Here vir jou, jy's geseënd, jy's gelukkig, jy's bevoorreg, want ek sal julle vertroos, sê die Here. Is dit nie wonderlik nie? Dis wonderlik om te weet dat die Here homself ontferm oor ons. Amen. Dit is vir my kosbaar wanneer ek die woord so lees. Dit is vir my kosbaar. Dan sê hy, salig is die sagmoediges. Pas op wie jy trap. Pas op wie jy trap. Ek sal eerder sagmoedig wees as ek dink ek is chief in charge. Ek is eerder sagmoedig as wat ek dink ek is die myn peanut in die pakkie. Ek is eerder sagmoedig as wat ek dink ek het nog hierdie ego wat ek moet beskerm, sodat mense kan dink ek is iets, waar ek nie iets is sonder die Here nie. Hoor wat sê hy? Geseënd, gelukkig, bevoorreg is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Is dit nie mooi nie? Hulle sal die aarde beerwe. Hulle hoef nie te dink hulle is beter as ander nie. Hulle is sagmoedig. Hulle sal op hierdie aarde, op hulle manier sal hulle heers. So sê die Here, nie ek nie. Die Here sê dit. Die Here sê hulle sal geseënd wees, hulle sal gelukkig wees, hulle sal bevoorreg wees. Hulle sal daai innerlike vreugde hê, ongeag wat. Ey man, ek wens ek het die woord so nie geken nie, maar dat die woord so impak op my kon maak baie jare terug. Maar dank die Here vir die 26 jaar wat ek skoon gewas is. Dank die Here vir die genade vir die afgelope 26 jaar. Die ander jare het ek in die water gegooi. Maar die Here was genadig. Hy was genadig. Hoor wat sê hy hierso. Hy sê salig is die wat honger en dors na geregtigheid. As jy na geregtigheid dors, sê ek vandag vir jou, gaan jy daai diep innerlike vreugde hê, wat die Griekse woord van praat, makarios. Jy gaan geseënd wees, jy sal gelukkig wees, jy sal bevoorreg wees. Hoor mooi. Wanneer ons honger en dors na die geregtigheid, as ons geregtigheid najag, sê die woord nie van die Here in Matteus 6 vers 33, soek jy eers die koninkryk van God en sy geregtigheid nie? Kom ons jaag sy geregtigheid na. Dis wat hy van ons wil hê. Ons moet sy geregtigheid najag. Amen. Yes, prys die Here, halleluja. Hy sê want hulle sal versadig word. Waarmee sal hulle versadig word? Met die woord van God. Daai daaglikse brood wat ek vanoggend van gepraat het. Hierdie woord, hierdie daaglikse woord, brood wat ons moet inneem elke dag wat ons gaan staande hou. Hierdie is die beste brood. Dis die beste ete. Dis oggend, middag en aandete. Hierdie
kan ek gou vir jou sê, Jesus sê, hoor mooi wat sê Jesus, hy sê, ons kan nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit God se mond uitkom. Amen, Sister Lise, amen, Sister Jolanda, ek wil vir julle sê, as dit nie vir hierdie woord was nie, sou ek nooit voor julle kon praat het oor hierdie groot en wonderlike God. Hy's groot, hy's magtig, hy het ons lief, hy wat in 'n oogwink ons asem van ons kan wegneem, is die een wat sê, hy wil vir ons innerlike vreugde gee, hy wil ons seën, hy wil ons gelukkig hê, hy wil hê ons moet so bevoorreg wees, ongeag wat. Amen. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Hoor mooi. As ons barmhartig is aan iemand anders, sal barmhartigheid aan ons bewys word. En die woord is duidelik. Hy sê, salig is die barmhartige. Vreugde sal jy in jou binneste hê. Geseënd sal jy wees. Gelukkig sal jy wees. Bevoorreg sal jy wees, ongeag wat. Al wat jy moet doen is barmhartigheid uitstraal, sodat barmhartigheid weer aan jou en my bewys kan word. Is dit nie wonderlik? Wat sê hulle? Wat jy aan ander doen, sal aan jou gedoen word. So moenie iets slegs aan ander doen, wat jy nie slegs vir jouself wil hê nie. Dit is baie, baie belangrik, dat ons as kinders van God kan weet, barmhartigheid is baie belangrik, ongeag wat. En dit gaan jou bevredig, en my bevredig. Dit sal ons daai innerlike vreugde gee. Amen. Prys die Here. Hy sê, salig is die wat rein van hart is. Innerlike vreugde, geseënd, gelukkig, bevoorreg, sal jy wees as jou hart rein voor God is. 'n Rein hart is baie belangrik. Ongeag die omstandighede in ons lewe, ongeag wat met ons gebeur, ongeag die vyand wat ons wil doodmaak, ongeag dat die vyand ons wil siek maak, my skoondogter wat in die hospitaal lê, ongeag my skarreboel, Nadine, jy wat in die hospitaal lê, ongeag wat, as jou hart rein is, sal die Here innerlike vreugde in jou plaas, met die wete dat hy jou gaan deurdra, met die wete dat hy jou gaan oprig, en uit die hospitaal uit laat kom. Geseënd is jy, gelukkig is jy, bevoorreg is jy, wat rein van hart is. Ongeag die siekbed. Glo en vertrou ons vanaand in hierdie God, wat ons dien. Hierdie een wat sy lewe vir ons gegee het, leer ons al hierdie dinge. Niemand anders. Niemand kan ons leer as die beste leermeester, Jesus Christus. Onthou net een ding. Hy is raadsman, sterke God, ewige Vader, en is 'n vredevors. Hy gee vrede, hy gee raad, hy is jou Vader, hy is jou God. Die heerskappy op sy skouers rus. Al kry ons terugslaan in ons lewe. Al kry ons terugslaan in ons lewe, soos Jolandi nou so sê. Is lekker om my vrou saam met my in die bediening te hê. Dis lekker om te weet dat die Here my 'n vrou gegee het, ongeag of ek haar goed behandel het toe ek in die wêreld was of nie. Hy het vir my verander sodat ek my vrou kan lief hê vir wie en wat sy is. Want my vrou is my lig in my lewe. Eerste, die Here is die lig,
dan is dit my vrou. Ek maak baie grappies om te sê, hoor jy, het julle nie die lig gesien nie. En as my vrou in die kamer instap, waar ook al instap, dan sê die ligte het aangegaan. Want sy is my lig. Sy is my ligstraal. Ek het haar lief, omdat die Here 'n nuwe liefde in my geplaas het vir my vrou. Nou, geseën, gelukkig, bevoorreg is julle wat rein van hart is. Hoekom? Amen. Want hulle sal God sien. Halleluja, prys die Here. Wanneer jou hart rein is, sal jy God sien, man. Is dit nie die beste belofte van alles nie, dat jy jou God sal sien, wanneer jy jou hart rein hou? Ek weet, partykeer is dit moeilik om iemand te like. Ja, ek sê vir jou, daar's party mense wat ek ook dislike hoor. En ek dink Jesus, as ek so deur die woord gaan, het hy ook nie van almal gehou nie. Maar hy was lief vir hulle. Hy het sy lewe gegee vir hulle. So as jy nie met iemand kan oor die weg kom nie, wees net lief vir hulle, man. Hou jou hart rein, sodat jy eendag vir God kan sien. Ek wil nie ook met almal vriende wees nie, want party mense om vriende met hulle te wees is 'n ander situasie, hoor. Maar ons moet hulle lief hê. Ons moet die brood breek met hulle. Ons moet die Here vra dat hy ons kan help. Ja, amen. Help ons, Here, om hierdie mense te verdra. Hy sê, leef so ver as wat jy kan in vrede met almal. Hy het geweet ons kan nie met almal in vrede lewe nie, maar hy sê ons moet dit probeer, so ver as wat ons kan. Waar kom ek op hierdie goed? Ek weet nie, dit kom net in my gees op en ek praat daaroor. Nou sit my vrou en lag hier so voor my. Kan jy dit glo? My vrou sê, ek weet nie, ek is seker haar nar in haar lewe, ek weet nie. Sy lag so baie vir haar eie man, is nie waar nie. Seker maar die dinge wat ek sê of die dinge wat ek doen. Ek wonder as baie mense my werklik in my eie huis kon gesien het, wat se snaakse goed ek doen, dat my kleindogter my sê, o, oupa is nie lekker nie. Daar's 'n vreugde binne my. Ek is salig. Ek is geseënd, ek is gelukkig, ek is bevoorreg om 'n vrou te hê, om nog my dogter saam met te hê, my kleindogter, wat alles net verhelder in die huis. My kleinseun wat net vir ons 'n paar boodskappe stuur, dat hy lief is vir ons en ons moet lekker slaap en is mwah. Hey man, ek is so geseënd. Amen. Die Here kom aan een kant toe geskuif en gesê, man, jy is nou no good, ek is nou moeg vir jou, ek gaan nie eens meer sukkel met jou. Ja. Maar hy het my genade betoon, en hy het my gesê, salig is jy. En nou kan ek my hart rein hou, sodat ek God eendag kan sien. O man, hierdie boek is my lewe, is my lewe. Prys die Here. Salig is die vredemakers, hoor mooi. Innerlike vreugde sal die vredemakers hê. Geseënd sal hulle wees, gelukkig en bevoorreg sal hulle wees. Want kyk hoor wat sê hy van die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Let's make love and not war, sê hulle mos. Ja, broer Leon. Maar prys die Here, hoor mooi. Kom ons maak eerder vrede as wat ons oorlog maak en te mekaar beklei en sulke goede. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid. Hoor daar. Ons gaan vervolg word of ons daarvan hou of nie. Maar innerlike vreugde sal ons hê. Ons sal geseënd wees, ons sal gelukkig wees, ons sal bevoorreg wees as ons net vervolg word ter wille van geregtigheid. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. So ek sal eerder geregtigheid najaag.
en ek sal die punishment daarvoor vat. Want my plek is dan reg in die hemel. Hoor mooi, daar's 2 koninkryke. Koninkryk van die hemel en die koninkryk van die aarde. Die koninkryk van God bedoel ek. Die koninkryk van die hemel is dit wat vir ons wag. Maar die koninkryk van God is dit waarmee ons nou mee besig is. Ons is besig met die koninkryk van God. En is hierdie koninkryk waarmee ons besig, wat ons eendag by hom in sy koninkryk in die hemele eendag sal wees. Amen. Prys die Here. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om Jesus se ontwil. Ek gee nie om wat mense my noem nie. Ek gee nie om wat hulle vir my sê en wat hulle my toesnou nie. Omdat ek die Here Jesus met alles wat in my liefhet. Ek sal werk vir Jesus tot die skadu's daal. Prys die Here. Ek sal nie ophou werk vir die Here nie, want hy het my diep uitgehaal. En ek sal vervolg word. Ek sal beledig word. En mense sal my valslik beskuldig. Ek is deur daai goed. Dit pla my nie eens meer nie. Dit pla my nie eens as mense my beledig nie en sleg van my praat agter my rug nie. Ek gee nie om of mense my in die rug steek nie. Al wat ek weet, man, salig is die een wat dit verdra. Ek is geseënd, ek is gelukkig, ek is bevoorreg. Ek het 'n innerlike vreugde ongeag wat. En die Here beloon jou. En die Here beloon my daarvoor. Amen. En ek dank hom daarvoor. Ek sluit af met hierdie versie. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Gaan lees jou woord. Gaan lees wat het hulle aan die profete gedoen. Ek wil vir jou sê dat ons dit nie makliker gaan hê nie. Ja. As hulle die profete vervolg het omdat hulle gehoorsaam was aan God. En ons wat die Here dien en sy gees wat in ons werk, gaan ek nou vir julle sê, dit wat hulle deurgegaan het, sal ons deurgaan. Maar ons loon sal groot wees in die hemele. Amen. Ek bid dat julle daai saligheid sal ervaar. Daai makarios, wat die Griekse woord is, daai innerlike vreugde. Dat julle geseënd sal wees, dat julle gelukkig sal wees, dat julle bevoorreg sal wees, ongeag wat in jou lewe gebeur. Gryp dit vas vanaand. Salig is julle. Wil jy iets sê, my engel? Ja. Prys die Here. Goeienaand aan elkeen van julle. Ek hoop julle het ek glo julle het 'n wonderlike Sondag sover gehad en 'n week wat verby is. Ek wil net graag, soos wat David nou gepraat het, het ek so vinnig gou neergeskryf wat ek wil graag sê. En ek is dankbaar dat ek sy lig is. En ja, ons moet 'n vreugde hê. Ons kan nie elke dag dikmond, ek sê dikmond, rondloop nie. Die Here wil dit nie hê van ons nie. Ons moet regtig vreugde in ons lewe hê en ons moet liefde vir mekaar hê. Amen. Goed, ek lees vir julle hierdie wat ek gou geskryf het. Jesus leer dat ware seën nie in rykdom, mag of aardse sukses lê nie, maar in 'n hart wat aan God behoort. Sjoe. Hy noem die mense geseënd wat nederig is, oor sonde treur, sagmoedig leef, honger en dors na geregtigheid, barmhartigheid betoon,
rein van hart is, vrede maak en getrou bly aan God, selfs wanneer hulle vervolg word. Hierdie mense mag dalk nie altyd deur die wêreld waardeer word nie, maar God sien hulle raak en beloof aan hulle sy koninkryk, troos, genade, vrede en 'n groot beloning in die hemel. Sjoe, En my boodskap vanaand is vir julle en vir my, vir almal wat luister. Wanneer ons volgens God se wil leef, selfs in moeilike tye, is ons werklik geseënd. God se seën rus op die wat hom eerste stel en sy karakter weerspieël. sjoe, Dit is my boodskap vir julle, vir vanaand en vir die week en vir die toekoms vorentoe. En ek is baie lief vir elkeen van julle. Baie, baie, baie lief vir julle. Dankie. wat Amen. 'n mooi opsomming. 'n Opsomming van dit wat ek vanaand gebring het. Amen. Dankie Here vir my vrou, dankie dat die Gees ook deur haar werk, en dankie Here dat ek kan luister na wat sy ook te sê het. Amen. En ek hoop dat dit 'n impak op julle lewens gemaak, dat julle iets geleer het deur die dienskneg van die Here. En ek wil die Here se seën oor julle spreek vanaand voordat ons klaar maak. En die Here is net goed. Daar's niemand soos hy nie. Niemand sal ons lief hê soos hy nie. Voordat ek die seënspreek gaan doen, wil ek afsluit met hierdie lied. Device has connected successfully. As ek vandag onthou, Yes Lord, God se liefde so getrou, die lewe se wonderwerk. amen. God het ons kom versterk. Hy sal ons elke dag weer dra, sonder dat ons altyd daarna vra. Hy het ons diep uitgehaal, hy het al sonder skuld betaal. Ons kan net vir hom dankie sê. Yes Lord, En ons laaste by sy voete neer kom lê. Ons moet net elke dag kom bely, want Jesus het ons kom bevry. Hy sal ons elke dag weer dra, yes, sonder dat ons altyd daarna vra. Hy het ons diep uitgehaal, hy het al sonder skuld betaal. En Jesus naam. Amen. Prys die Here. Mag die Here julle seën, mag hy julle behoed, mag hy julle bewaar. Ag, mag die Here se aangesig oor julle skyn en julle genadig wees. Mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee. Ons bid dit in Jesus Christus naam. Baie Jesus liefde aan elkeen van julle en mag julle 'n soete nagrus hê en 'n geseënde week verder. Amen. Dankie. Alles wat mooi is. Baie Jesus liefde vir julle. Amen. Goeienaand.